Môre julle, ek is Selania Becker met jou Paasnaweek weer voorspelling tot en met Maandag. Dis perfekte toestande vir paaseiers soek, braai en net te laat lê. Hierdie naweek verwag ons mooi weer oor 'n groot deel van Suid-Afrika, behalwe vir enkele donderstorms en 'n bietjie reën langs die kus. Saterdag bly dit gedeeltelik bewolk langs die Weskus en daar broei enkele donderbuie oor die binneland van die Noord- en Oos-Kaap uit, as ook oor die suidelike dele van KwaZulu-Natal, maar eers in die middag. Saterdag bly dit mooi oor Gauteng, Mpumalanga en Limpopo. Saterdag aand daal temperature veral oor die westelike binneland met enkele donderbuie wat voorkom oor die Noord-Kaap en oor die Oos-Kaap. Sondag bring weer enkele donderbuie oor die suide van KwaZulu-Natal en die binneland van die Oos-Kaap. Sondag kan daar oggendreën langs die kus voorkom en ligte reën is ook moontlik langs die Weskus se suidkus en dit bly droog oor die noordelike dele van die land. Saterdag word dit warm met 30 grade in Pretoria en 29 in Johannesburg. Sondag word selfs warmer, maar begin koel in Emalahleni met 'n minimum van 15 grade. Saterdag begin koel in die Vrystaat met 15 in Bethlehem en 'n maksimum van 28. Sondag begin ook koel in Newcastle met 13 en 'n maksimum van 30 grade met enkele reën en donderbuie wat in die suide voorkom. Saterdag ontwikkel donderstorms oor die binneland van die Oos-Kaap met reën wat later na die kus toe beweeg. Sondag volg ligte oggendreën langs die Oos-Kaapse kus met enkele donderbuie oor die binneland. Saterdag bly die Wes-Kaap droog, maar gedeeltelik bewolk en sonnige toestande oor die binneland. Sondag is daar 'n kans vir oggendreën in Kaapstad en langs die Oeverberg en Suid-Kaapse kus. Saterdag is dit sonnig oor Namibië en die westelike dele van die Noord-Kaap. Sondag is daar 'n 40% kans vir donderbuie vanaf Keetmanshoop deur na Upington tot in Kimberley en dit bly droog langs die kus. Maandag waai 'n sterk suid tot suidwestewind langs die Weskus terwyl dit warm bly oor die noordelike dele van die land met koeler en reënerige toestande in KwaZulu-Natal as ook donderbuie oor die Vrystaat. Maandag aand raak dit koud oor die suidelike binneland met reën wat uitbrei na die Laagveld en die oostelike plateaurand van Limpopo. Maandag begin met lae oggendtemperature oor die suidelike en oostelike binneland, maar matige toestande hier langs die ooskus. Maandag bring warm weer oor die noordelike helfte van die land met koue lug oor die Wes-Kaap, Oos-Kaap en dan later ook KwaZulu-Natal. Saterdag en Sondag waai die wind taamlik sterk oor die westelike binneland. Sondagmiddag versterk 'n suid tot suidooste wind langs die Weskus. Dit is dan jou naweek weer voorspelling. Ek hoop jy en jou familie is veilig en vol vreugde.